Liewe vriende, goeiemôre. Hartlike welkom weer by ons gemeentese aanlyn oordeenking op hierdie Sondag. Dit is vir my weer baie lekker om saam met jou op hierdie heerlike dag, hierdie Sommersdag te mag kuier. En ehm um, dankie dat jy ingeskakel het. 'n Praktiese punt wat ek onder jou aandag wil bring is dit handel juis oor ons aanlyn eh uh, oordeenkings, ons video boodskappe wat ons Sondag uitstuur of probeer die minste om Sondae uit te stuur. Ons gaan die 29ste November, volgende week Sondag, is dit die laaste video boodskap wat ons dan vir julle gaan stuur. Die ritmiese Sondag boodskappe sal dan van daarna vir tydentwyf en eh uh, terwyl die protokollit vir ons toelaat om eintlik weer volkapasiteit te herklik by die kerk met ons eredienste gaan ons dan nou nie meer voortgaan met hierdie boodskappe wat ons vir julle Sondag uitstuur nie. Die rede is bloot eenvoudig. Ons kerkgebou is groot genoeg om teen volkapasite te herklip en ons het die nodige COVID-19 protokolle in plek en die higieniese protokolle in plek in ons erediens om die ruimte van die erediens so veilig en so skoon as moontlik vir julle as lidmate en besoekers te maak wat ons eredienste kom bywoon. So daarom doen ons op net 'n uh, oproep aan elke lidmaat, elke bes besoeker, mense wat graag wil inskakel by ons gemeente. Julle is meer as welkom om Sondagooggend om 10:00 uur hier in Allewal Noord ons eredienste te kom bywoon. So goed, so vanaf ehm um, dan Desember gaan ons dan nie meer ritmies Sondag ons aanlyn uh, video vir julle uitstuur nie. Daar sou wel 'n seën boodskap wees van my en my kollegas se kant af. Ons gaan wel op Kersdag 'n aanlyn boodskap, 'n video boodskap uitstuur en dan ook 'n boodskap vir die nuwe jaar. Hiuso rondom met Oujaar en Nuwejaar wanneer Januarie 2021 aanbreek, sal julle ook dan 'n boodskap ontvang. En indien die regering besluit dat de protokol strenger toegepas moet word en ons die maksimum aantal mense wat 'n erediens mag bywoon verklein word, dan sal ons weer begin ehm um, om die boodskappe uit te stuur, die video's uit te stuur. So niks is geëind nie in konkreit nie. Ehm um, ons pas aan en ons is 'n dinamiese gemeente wat aanpas by die omstandighede rondom ons. Goed. Ek wil sommer vanoggend begin deur vir jou te vra As jy so dink aan die week wat was, wat jy beleef het, waar jy was, wafor kan jy vanoggend vir die Here dankie sê? Wafor wil jy die Here voorloof en prys? Jy's welkom om hierdie video te pause en sommer net bietjie daaroor na te dink. As jy ou so dink aan bewysstukke. Hoe sê hulle in Engels traces of God's presence in your life? bewyse van die Here se teendwoordigheid in jou lewe in hierdie week wat was. Waar hy gewerk het, wat hy gedoen het, wat hy vir jou moontlik gemaak het, hoe hy jou gedra het deur moeilike tye. Dink bietjie daarin. En terwyl jy so daaraan lees en daaraan dink, gaan ek vir ons 'n Psalm lees wat koppel aan hierdie gedagte wat ek vanoggend by jou los. En dit is Psalm 100. Dien die Here met blydskap. Juig tot eer van die Here almal op aarde. Dien die Here met blydskap. Kom voor hom met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne. Ons is sy volk, sy eie kudde. Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange. Dankkom, prys sy naam. Want die Here is goed. En sy liefde is daar geen einde nie. Sy trouduur van geslag tot geslag. Amen. Ek wil vanoggend 'n kort teks met jou kom deel wat eintlik veronderstel is om een van daardie yskasversies te wees. Ons ken hulle mos, nè, Johannes 3 vers 16. Filippense 4 vers 4, Filippense 4 vers 13, Hebreërs 11 vers 1, Psalm 23, Psalm 139 en ehm um, so kan 'n mens aangaan en aangaan. Ek dink aan 1 Korintiërs 13, Romeine 8, Romeine 10. Ek gaan so kan 'n mens nou aangaan en aangaan. Dit is daai verse wat mense soveel keer gebruik om iets van hulle identiteit, iets van hulle geloof te definieer of te illustreer. Nou hierdie vers is 'n vers wat ons dalk nou nie as so 'n yskasvers ken nie, maar ek wil jou vanoggend uitdaag om hierdie vers in jou lewe 'n yskasvers te maak. Om hierdie vers te memoriseer. Dit is een versie met twee sinne. Want die inhoud van dit wat hierdie vers met die twee sinne vir ons sê, definieer eintlik ons geloof. Dit sê wie ons dien. Dit sê wie ons volg. Dit sê wie ons liefhet. Dit sê iets oor wie die God is wat ons dien. En dit kom uit uh, Johannes uit, die Evangelie volgens Johannes. Johannes hoofstuk 1 vers 14. Twee sinnetjies, een vers. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Dit is die eerste sinnetjie. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy die woord, ons het sy heerlikheid gesien. Die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Tweede sin, ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Die tema van vanoggend se oordeenking is gegryp deur Christus. En my gebed vir jou is soos wat ons Kerstyd binnegang, die feesseisoen. Is my gebed vir jou mag Jesus Christus, ons verlosser, ons Here, Immanuel, die woord van God jou opnet in hierdie Kerstyd gryp. Mag dit wie hy is en wat hy vir ons kom doen het jou opnet aangryp. Mag dit jou hart gryp. Mag dit jou gedagtes gryp van so op so wyse dat dit jou sal verander. En miskien laat anderste dink. Mag dit vir jou perspektief gee, hoop gee, moed gee, bemoediging gee. Nou die Griekse woord vir woord <laughs> is is logos en Hermia bedoel die Grieks nou nie net woord as 'n uitdrukking jy probeer iets te beskryf of jy probeer iets te illustreer en dan gebruik jy 'n woord nie maar in hierdie konteks beteken logos eintlik Jesus wat 'n boodskap is van God Jesus is die woord van God 'n woord vir ons 'n boodskap van God die Vader af Die eerste persoon in die drie eenheid, deur die tweede persoon in die drie eenheid, Jesus Christus aan die mens hier op aarde. Die wonderlike direkte vertaling van die eerste sinnetjie van hoofstuk 1 vers 14 is: Die woord, Logos, die woord het mens geword, met ander woorde, God het vleesvorm aangeneem. God het 'n gesig gekry. En sy naam is Logos. Sy naam is Jesus Christus en hy het onder ons kom woon. Die direkte vertaling sê hy het tent opgeslaan en onder intussen mense kon woon. Wonderlik is dit nie? Mag dit jou aangryp vanoggend om te dink dat God God het 'n gesig gekry. En hierdie gesig se naam wat ons vir hom gegee is Jesus Christus. God het vir ons kom wys wie hy is in persoon Jesus Christus. Hy het onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien. So deur hierdie tweede persoon in die drie eenheid, die Logos, Jesus Christus, het ons God se heerlikheid kom sien. Ek dink so altyd as 'n mens mens kaarte speel, dan jy nou mos hierdie kaarte onder die tafel en die probeer altyd jou jou beste hand probeer jy te wys vir die mense teen wie jy of saam met wie jy nou kaarte speel. En dit was asof God, die Vader, deur Jesus Christus se so koms na die wêreld, deur die Logos se so koms na die wêreld, die Logos wat op die einde van die dag Jesus genoem is, ter allei kaarte gevat en gesê all in. Ek gaan nou my hand wys. Ek gaan al my kaarte vir julle wys. Ek wil hê dat julle my heerlikheid teen volle met aanskou. En hier's ek. En vandag het ons die ongelooflike groot groot voorreg om uiteindelik God self se woorde aan ons te lees. God wat letterlik komtent opslaan het sy teenwoordigheid aangekondig het hier op aarde tussen veilbare verganklike mense dat daardie God wat komtent opslaan het het tussen mense rondgeloop en hy het gesê die belangrikste gebod is jy met die Here jou God lief hê met alles wat jy het en alles wat jy is dis nou my vertaling jy met jou naaste lief hê soos jouself Geseënd is die wat weet toe afhanklik hulle is van God want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word. Julle sien, liewe vriende, Jesus Christus is nie 'n ondergeskikte godheid aan God nie. Jesus Christus was nie 'n afgemaakte weergawe van God, 'n dienaar van God wat hier op aarde kom, kom rondloop het nie. Nee. Jesus Christus het die mens kom dien. Die Logos wat nie net Jesus geword het die oomblik die dag toe die Logos hier op aarde rondkom loop het nie. Die Logos het al van ewig af bestaan. God der enig het al van in die ewigheid al afbestaan. Dis nie die oor die dag toe Jesus Christus gebore is tot die tweede persoon in die drie eenheid ontstaan nie in die dag toe die Heilige Gees op die mens neergestort is en uitgegiet is oor die mense en aan die mens gegees het die derde persoon in die drie eenheid ontstaan nie nie van die ewigheid af al het God reeds enig bestaan God die Vader God die Logos die Woord en God die Gees en ons lees daarvan in Genesis 1 en dit is hoe kom Johannes dan uiteindelik sy hoofstuk op hierdie unieke manier begin wanneer hy eintlik Genesis 1 vers 1 as basis gebruik en hy sê in Johannes 1 vers 1 in die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. So Jesus Christus as die Logos as die woord van die lewende God was self God wat hier tussen en om ons kom woon. Het. En die woorde wat ons in die vier evangelies vandag lees, dis God se woorde aan my en jou. God wat kom sê dat dat ek gaan myself kom wys vir julle. Ek het 'n gesig. En vir 33 jaar het ek vir julle my gesig gewys. En vanoggend kom vra ek vir jou. sien jy nog daardie gesig? Ken jy nog daardie gesig? Mies dank so 'n Engels sê mense altyd put Christ back into Christmas. Put put Christ back into Christian. sien jy God in Christus raak. Beleef weer in hierdie Kerstyd die Logos van God, die woord van God, die woord wat God vir ons wil kom gee, die boodskap wat God vir ons wil kom gee deur Jesus Christus. Hoor jy dit nog? As jy bereid is om dit te hoor, as jy bereid en toe laat dat die logos wat Jesus Christus geword het jou kom gryp in hierdie Kerstyd. Jou hart kom gryp in hierdie Kerstyd. Jou lewe kom gryp in hierdie Kerstyd. Jou gedagtes, jou perspektief, jou uitkyk op die lewe kom gryp in dit te en goeie laat verander laat jy toe en is jy bereid om toe te laat dat die logos Jesus Christus God self goed met 'n gesig jou meer en meer kom vorm na die persoon wat hy graag wil hê jy moet wees en vir jou uitdaging om hierdie vraag op net in hierdie kerstyd vir jouself af te vra maar ook hierdie wete hierdie woord hierdie boodskap met ander te gaan deel. Amen. Baie dankie liewe vriende dat jy ingeskakel het. Ek hoop en vertrou dat dit vir jou 'n baie mooi en 'n geseënde week gaan wees en verwag dat die Here in jou lewe iets vir jou gaan doen. Verwag dat hy jou te gemoet gaan kom. Verwag dat hy jou gaan verander en jou gaan vorm. Totsiens.